Goeiemôre gemeente. Die orgelvoorspel was 'n komposisie van Johann Sebastian Bach. Die skape sal rustig wei. Ons begin ons inleidende sang tot die erediens met die sing van 'n baie mooi lied uit die Vonk liederskat en dit is die melodie van die Highlands Cathedral wat getitel is en dit kom uit Skotland. Is 'n bekende melodie. Kom ons sing dit hartlik saam. Baie dankie, dit was een werkelijk baie mooi gesing. Ons volgende lied is ook van Walliese oorsprong, die Kumaronda melodie uit lied 280 en 281, wat albei dieselfde melodie het. Baie prachtige lied, en dit is een combinatie van die twee liedere, is een tekst wat ek vir oggend gebruik, maar dit is alles omvattend, hoe die Heere ook sy hand oor ons hou. Kom ons sing hierdie lied, ook met soveel passie saam. Thank you.
sluit ons inleidende sang vanoggend af met die gebed van Afrika. En ons gaan dit staande sing. Dit is 'n lied wat baie mooi aansluit ook by die kerkjaar. Baie dankie vir die hartelike sang vanoggend en dan sing ons dit ook bidend saam. Goeiemôre. Marina, daar kan ek het 'n klein bietjie harder gesit word. Baie dankie. Weer eens om staan, kan ek oom gebruik vir 'n toets daar agter? Kan oom my hoor? Goed. Goeiemôre. Ek het nou al geleer ek begin eendag net so klein bietjie anders deesdae. So ons gaan eers vra as daar enige iemand wat vandag vir die eerste keer by ons kuier. Ons wil sommer net vir hulle lekkertjie gee om julle welkom te heet. Daar is baie, baie welkom, ons het daar in buiten ook ontmoet. Is daar nog iemand wat vandag daar, ek wou sê, maar ek is altijd so bang om mense op die spot te sit. Baie welkom ook aan julle, is vir ons vreselik lekker dat julle vandag hier is. Is daar nog iemand wat intussen tyd die braafheid het, om nou hand op te steek? Niemand nie, goed. Gert, kan ek vir jou vra om my te help met die sweeties, asseblief, baie dankie. Jy weet nou, daar sit sommer iemand daar agter by jou. Tannie Engela en Tannie Janine, julle is ook natuurlik nuut, né? So baie welkom ook aan julle. Ek gaan nou meer spesifiek sommer julle ry daar. Yes. Ek gaan nou spesifiek by julle kom stil staan want ek wil vir julle meer as net 'n lekkertjie gee. Dankie Gert, ek waardeer. Daar kan julle net gou-gou daar julle hande opsteek daar agter Tannie Elna so daarsel en dan daar in jou bank. Ek sommer net 'n pakkie om julle ook te verwelkom hier by ons in die erediens. Julle is meer as welkom te gaan aanmeld by die inligtingsentrum na die diens. Waar julle intrekkerspakket ook sal kry. Gemeente, terwyl ons die lekkertjies uitdeel, Marina, skes ek gaan 'n bietjie spring nou met die PowerPoint aan die begin.
maar ek dink ons moet dit sommer nou hanteer. Tannie Engeland, Tannie Janine, ons wil graag vir julle blomme ook gee vandag. Hulle is die twee huismoeders by Glerstonweg, die nuwe huismoeders. 'N groot taak en roeping wat hulle ook opgelê het, om daar om te sien en die kinders te versorg. So baie welkom, asseblief weer die gemeente bid vir julle, laat weet ook waar ons van hulp kan wees, so die twee dankie Gert, ek waardeer hoor, baie dankie. So, sê weer kort ons nog enetjie, Paul, kan jy vir my nog enetjie bring asseblief, dankie. So die twee bossies blomme gaan vandag dan aan Tannie Janine en Tannie Engela, hulle sit daar achter, maar julle mag jy self die blommetjies vat nie, so is daar twee persone wat asseblief vir ons na die diens die blomme sal oorhandig. Na die diens. Tannie Pikkie, baie dankie. Tannie Louisa, kan ek vir tannie die ander bosie gee? Dan gee ons vir hulle elkeen eenetjie. Oké, okay. Hulle sit daar agter. So julle het nou gesien, ons het daar agter tannie Elna as daar nuwe intrekker. Daar het ons nuwe gaste wat ons verwelkom. Kom ons draai asseblief na mekaar toe en stel julle self asseblief bekend as julle om en by hulle sit. Ek het net twee afkondigings vir oggend, dan gaan ons wegval met die erediens, maar afkondiging is ook deel van die erediens, want het wys hoe God werk in en deur sy gemeente. Die eerste is die selfverdedigingsklas, ons het seker al 'n lekker groep van 40 by mekaar, maar asseblief onthou om jou plek te bespreek, die afsluitdatum is môre. Bloot sodat ons die logistiek daar rondom kan uitwerk en genoeg instrukteurs kan kry, is R100 per persoon, wat ek regtig dink is baie goedkoop vir baie crucial tool in jou hande. Ekskuus, hier staan nog enetjie, die kermis 2 September, nee Marina, jy is helemaal reg, ek gaan saam met jou, kermis 2 September, ons het al wonderlike skenkings gekry, bitter baie dankie daarvoor. Lidmate, laat weet my dat die advertensie wat ek op ons Facebookblad sit, hulle dit nie kan deel nie. Ek het nie 'n klou om te verander nie. So asseblief, laai die image af en deel hom verder as julle kan. Ek is tegnologies baie dom met die goede. Ek het al 3 lidmate gekry wat my help en my screenshot stuur oor hoe wat ek waar moet doen. Maar for the life of me kan ek dit nie uitfigure nie. So asseblief, laai hom af, stuur ons hulle baie waardeer as julle ons kan help met die afkondiging daarvan. Dan kampus weer September 22ste tot die 25ste September. Die inligting is by die inligtingsentrum beskikbaar en jy kan dan ook met Wilko gesels of oom Thys, hy sit sommer hier voor vandag, dit is altyd 'n lekker geleentheid en in September maand is altyd ook so 'n bietjie warmer, so ek dink, oom Thys, help my gogo, is daar chalets ook, of is dit net, is daar chalets ook, oké, okay. So as jy nie kamptoerusting het nie, of jy hou van kamp nie, wat ek deesdae baie voorwaardering het en dankie daarvoor is, hierdie komitee probeer regtig die KWB probeer regtig almal insluit. Of jy nou hou van kamp of nie, of jy kamptoerusting het of nie, en dit is regtig altyd baie bekostigbare opsie. So baie dankie dat julle ook die gemeente op hierdie manier saamtrek en betrek. Dankie. Ek dink is my noot in die Psalm dan wat die afkondigings aan betref. Ek gaan dan vir oom Daan vra om vir ons die gemeentegebed te doen, waarna hy dan ook vir ons die Christuskers sal aansteek. Dankie oom Daan. Goeiemôre gemeente. Kom ons sluit die oë. Ons dierbare Hemelvader, baie dankie vir hierdie nuwe dag, die Sabbatdag. En baie dankie dat ons as gemeente vir U in die huis kan ontmoet. Here, ons weet dat ons hiernatoe kan kom net soos ons is, maar ons weet ook dat ons nie hier mag weggaan soos ons gekom het nie. Daarom bid ons dat U ons sal vul met U woord. Baie dankie vir die woord. Here, baie dankie vir die beloftes in die woord, maar ook vir die vermanings daarin. Here, ons bid ook vir haar wat vanmôre vir ons die woord gaan bring. Baie dankie vir die seën oor ons gemeente in die week wat verby is. Ons wil ook bid, Here, vir die bedrywighede van die gemeente in hierdie dag, ook in die week wat voorlê. Ons vra ook die seën op die bazaar wat op hande is. Here, ons bid vir ons gemeentelede. U weet van elkeen wat siek is. U weet van elkeen wat hartseer is. Van elkeen wat eensaam is. Ook van elkeen wat honger is. Ons bid dat U vir elkeen sal voorsien. Ons bid ook dan nou, Here, vir ons in hierdie erediens. En ons vra dat elkeen en ontmoeting sal hê met die lewende Christus. Amen.
In Genesis lees ons van Rahab die prostituut. En dan kom ons by die Matteus Evangelie, die geslagregister van Jesus, dan sien ons dat hierdie eenste Rahab die prostituut die voorgeslag is van Christus. En ons kom staan vandag jy stil by hierdie gedagte dat God ons vat en deur 'n metamorfose vat en ons transformeer om nie eie te bly in hierdie wêreld nie, maar om iets te word tot eer van sy koninkryk en dat ons deel het daaraan. En so om aan te sluit by om Daan se gebed ook, ons kan nie vandag dieselfde wegstap as wat ons gekom het nie, want dit is wat heiligmaking beteken, is dat die Here ons bietjie vir bietjie transformeer om al hoe meer gelyk te word aan sy beeld. Ons liturgie gaan daarby aansluit en ons liturgie is eweneens, ons gaan daarmee ook begin 'n doxologie, 'n godsverheerliking van hierdie God in wie se teenwoordigheid ons ook vanoggend is. Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en sygelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word die teenstanders, die vanne en braggieriges, tot swye gebring. As ek die hemel aanskou, die werk van U vingers, die maan en die sterre waaraan U 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat U aan hom dink, en die mensekind dat U na hom omsien? U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak, en hom met aansien en eer gekroon ons deel gemaak. U laat hom heers oor die werk van U hande. U het alles aan hom onderwerp. Skape en beeste, alles, selfs die diere in die veld, die voëls in die lug en die visse in die see wat die oseane deurkruis. Here, ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Genade, vrede en vrede van God ons Vader, sy Seun ons Here Jesus Christus en die Heilige Gees wat julle vorm en maak en laat leef as sy kerk in hierdie wêreld. Amen. Kom ons staan en antwoord ons met 'n loflied op hierdie verheerliking van God.
Moenie die wêreld lief hê, dankie Marina, of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld liefhet, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë en die grootheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar uit die wêreld. En die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Kinders, dit is die laaste uur. En soos julle gehoor het dat die anti-kris kom, bestaan daar ook nou baie anti-kriste waaruit ons weet dat dit die laaste uur is. Hulle het van ons uitgegaan, maar hulle was nie van ons nie, want as hulle van ons was, sou hulle by ons gebly het. Maar dit moes aan die lig kom dat hulle nie almal van ons is nie. En julle het die salwing van die Heilige en weet alles. Ek het nie aan julle geskrywe omdat julle die waarheid nie ken nie, maar omdat julle dit ken en omdat geen leuen uit die waarheid is nie. Wie is die leenaar behalwe hy wat ontken dat Jesus die Christus is? Dit is die anti-kris wat die Vader en die Seun loon. Elkeen wat die Seun loon het ook nie die Vader nie. Wat julle dan van die begin af gehoor het, laat dit in julle bly. As in julle bly wat julle van die begin af gehoor het, dan sal julle ook in die Seun en in die Vader bly. En dit is die belofte wat hy ons belooflik, naamlik die ewige lewe. Dit het ek aan julle geskrywe met betrekking tot die wat julle mislei. En die salwing wat julle van hom ontvang het, bly in julle. En julle het nie nodig dat iemand julle leer nie, maar soos dieselfde salwing julle aangaande alles leer, so is dit ook waar en geen leen nie. En soos die julle geleer het, so moet julle in hom bly. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet en die wat volgens sy besluit geroep is. Die wat hy lank tevore verkies het, het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Die wat hy daartoe bestem het, het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek. En die wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. Amen. Thank you.
voordat ons luister na die hart van die Here en op daardie hoë noot letterlik Chris, baie dankie vir jou mooi aandeel. Kom ons raak stil. Here, leer ons om te hou by die waarheid. Leer ons, Here, om vas te hou aan dit wat ons geleer is en wat aan ons oorgedra is. En laat ons nooit daarvan afwyk nie. Kom leer ons ook vandag, Here, uit die skrif. Kom maak dit vas in ons harte en laat ons transformeer sodat Jesus al hoe meer gestalte in ons doen en late vind. En mag jy ook nou spreek, Here, want die kinders luister. Amen. Ons skrifgedeeltes vandag is twee verse, Romeine 12 vers 1 tot 2, kort gedeelte, maar ongelooflike omvattende gedeelte. Die van julle wat wil saamlees, Romeine 12. Goed, ons is al die hele Augustus maand besig met Romeine 12, ag met Romeine, die boek Romeine. En vandag kom ons 'n bietjie full circle en kom sluit ons die tema af van die uitverkiesing waarop ons die afgelope 2 weke stil gestaan het. En Paulus sê die volgende in Romeine 12: en nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God. Gee julleself aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Tot sover dan die woord van die Here. Ek gaan vanoggend op die babiebus spring, die wêreld het babiekoers, en sê wat jy wil, of jy nou vir of teen die film is, soos enige goeie film en kunswerk, kry hierdie gesprek aan die gang wat fantasties is. Die babiefilm is tot op hede die grootste, die film wat die meeste inkomste gewin het, staan heidiglik op $537 biljoen. En hierdie film spreek fundamentele temas aan van ons samelewing. Regs 'n goeie refleksie van waar ons samelewing homself bevind. As jy nog nie die film gaan kyk het nie, doen jouself asseblief 'n guns. Hy wys by Northridge Mall. Dit is absoluut die moeite werd om jou sonoggemiddag slaapie voorop op te offer. Fliek is natuurlik baie duur, dinsdae is halfprys, maar hoe ook al, maak 'n tyd en gaan sien die film. As jy dit nog nie gesien het nie, hoop ek nie, ek gee vir jou vanoggend so 'n bietjie 'n spoiler alert nie, reg? But here goes. Barbie leef in 'n perfekte wêreld waar sy die perfekte vrou is. Sy staan ook bekend as die stereotypiese Barbie. En sy staan elke oggend by die perfekte wêreld op en Ken aan die ander kant is maar bloot net Ken. Barbie het elke dag 'n fantastiese dag, die beste dag ooit. Ken het net 'n goeie dag as Barbie na hom kyk. Goed. Een oggend staan Barbie op en die wêreld is nie meer perfek nie. Barbie het selluliet, sy het slegte morning breath. Sy gaan stort en alhoewel aan die water uit haar stortkop uitkom, jy besef dat die kraan is koud en die melk in haar yskas is suur. En op grond van Weird Barbie se advies, dit is 'n Barbie wat nie lyk soos die tipiese Barbie in Babieland nie. Hulle het haar uitgestoot uit Babieland, uit sy so 'n bietjie 'n gemarginaliseerde, maar op grond van Weird Barbie se advies, reis Barbie na die regte wêreld toe om die dogtertjie te soek wat met haar speel. En dan speel die film in twee parallelle af en wat ek dink ek verstaan is hoofsaaklik nie dink oor 'n patriargale stelsel, maar ek dink die film in die dubbele parallel wat hy afspeel, daag alle mense uit in die samelewing uit om te dink oor stereotypes, om te dink oor rolle en hoe ons rolle verstaan van beide mans en vrouens. Want kom ons sê nou vir mekaar, vrouens is onder geweldiger druk om binne 'n sekere vorm en mal te konformeer, maar 'n man ook. Reg, en hierdie film daag ons so 'n bietjie uit om nie te dink oor hoe ons konformeer tot die wêreld en op die uiteinde van die dag eintlik paradigmas en gedagtepatrone en sisteme wat destruktief is vir die verstaan van onsself,
die wêreld, maar ook mekaar. Ek dink dat die Barbie film, kom ek sê dit so, ek weet nie hoekom die Barbie film soveel kontroversie veroorsaak nie, want hierdie tema van hoe ons konformeer tot wêreldstandaarde is 'n tema wat ons kry in Romeine 12. Dis nie 'n nuwe gedagtegang nie, die Bybel is vol van hierdie temas. Gister het ek die voorreg om 'n boekbekendstelling by te woon van professor Christina Landman en dit is my ongelooflik mooi by aangesluit. Die boek is in ons inligtingstentrum beskikbaar, net so terloop. Die boek se naam is 'n Lewe se Autobiografie. Sy is een van die eerste vroulike teoloë gewees in ons land. Sy het 7 grade, almal cum laude, hierdie grade, fenominale vrou. En sy is 'n enkel ma gewees wat in die skeihof gestaan het. En sy vertel van, toe sy 16 jaar oud was, het haar ma vir haar 'n trousoukas laat maak, reg? Want sy moet begin trousou ophou, vir as sy eendag sou trou, ek sien jy's baie dames in die vorige generasie wat sit met 'n glimlag op hulle gesig, nê? Nee? Sy moet begin trousou ophou vir as sy eendag 'n man kry. En sy sê ook van al die rolle wat 'n vrou kan speel in die samelewing, as 'n vrou nie suksesvol is en 'n man kry of 'n suksesvolle huwelik is nie, dan word sy gesien as 'n mislukking en die worsteling met daardie identiteit wat die samelewing vir haar wil gee. Sy sê vandag staan hierdie einste troostoukas in die pastorie vol ou preke en kerkraadsnotules en sakelyste. Hierdie troostoukas het op die uiteinde van die dag 'n simbool geword van haar mislukking as 'n vrou en dan haar worsteling met haar identiteit. Goed, ek dink die Barbie movie sluit baie mooi aan by Romeine, gaan worstel met die teks die week, gaan kyk die film. Die vraag wat ons vandag kom vra is, wat nou? So ons het die afgelope 2 weke gepreek oor die uitverkiesing by al die dienste en ons het mekaar gesê, goed, die uitverkiesing gaan weer eens oor die volgende, jy kan nie uit jou eie uitglo nie, dit is 'n geskenk wat God vir jou gee, reg? Nêrens in die Bybel staan daar dat die Here vir jou 'n uitnodiging kom gee en jy moet dit net aanvaar nie, dit is onbybels, jy kry die geloof. Goed, die tweede en die derde een is dat God sterf vir wie hy wil. God kies wie hy wil. Tot ons nog gepraat oor Esau en Jakob en as God sou moes gekies het op grond van meriete en goeie dade, moes hy verseker vir Esau gekies het en nie vir Jakob nie, reg? Want Jakob is die Kanaanites van Genesis. Die naam Jakob beteken bedrieër. Die derde punt is God het nie vir almal gesterf nie. Want so lief het God die wêreld gehad sodat wie nie verlore kan gaan nie, die wat glo. Die wat glo het die benefit. God het nie die wêreld so lief gehad dat die wêreld nie verlore sal gaan en die wêreld die ewige lewe sal hê nie. Nee, sodat die wat glo, is God se kruisdood sufficient vir die wêreld absoluut. Maar die wat glo sal nie verlore gaan nie. Die vierde punt is, God trek ons na hom toe aan. Ons het nog steeds vrye wil. En onthou, ten spyte van daardie vrye wil, ten spyte daarvan dat jy teen God kies, ten spyte dat jy default en teen God saboteer die heeltyd en rebelleer, dat God nog steeds vir die geloof kom gee. En dan die laaste punt, jy kan nie jou geloof verloor nie. As jy dit eers het, het jy dit vir altyd. Jy kan dit nie verloor nie. Nou die vraag vir oggend en hierby kom sluit ons die gesprek oor die uitverkiesing af, is wat nou? As dit nie gaan op grond van meriete nie, dan kan ek mos doen wat ek wil. Kan ek nie? Ek kan dan mos leef soos wat ek wil. As ek nie my geloof kan verloor nie, dan het ek mos niks om te verloor in hierdie wêreld. En net soos die jong mense sal sê, YOLO, jy ou nie live once, dan gaan jy voluit en jy doen wat jy wil, met wie jy wil, waar jy wil en hoe jy wil. Of hoe moet ons dit verstaan? Ek het die geloof, wat nou? En dan kom ons by Romeine 12, die uitverkiesing is hoofstukke 9 tot 11. Dan kom ons by Romeine 12 en dan sê Paulus vir ons, right, jy kan een van 2 reaksies hê op hierdie geskenk van die geloof wat die Here vir jou gegee het. Jou eerste reaksie kan wees om absoluut presies dieselfde te wees en te bly wie jy nou is. Om te konformeer tot jouself en hierdie wêreld en hierdie destructive habit. Of, en hier is die gewenste uitkoms, of, aan die ander kant sê Paulus, jy kan dit vat en God toelaat om jou te transformeer, jou denke te vernuwe. So jy kan of konformeer
of jy kan transformeer. Ek gaan 'n baie abstrakte voorbeeld gebruik om dit te probeer verduidelik. Sou bear with me, reg? Dit is dieselfde soos as iemand met wie jy 'n verhouding is, vir wie jy baie voorlief het en respek het. Reg, kan enige iemand wees. 'n Kind, 'n kleinkind, 'n eggenoot, 'n suster, 'n vriendin, 'n vriend, maak nie saak nie. As hierdie persoon vir jou sê, ek is lief vir jou, dan doen dit tog iets aan jou, doen dit nie. Dit mobiliseer jou. Dis asof hierdie persoon jou consume. Dis asof hierdie persoon, hoe hulle dink oor goed, begin jou denke beïnvloed. Dit bring jou in 'n bepaalde beweging. Jy sal enige iets vir hierdie persoon doen, sal jy nie. Dit is die transformasie wat plaasvind, die dinamiese proses in 'n verhouding as hierdie liefde opgeantwoord word. Dis die een kant wat ons kan doen, né? Dan sê Paulus daar ook aan die ander kant, met ander woorde, en ons mens sien ongelukkig hierdie dinamika in baie verhoudings. Een persoon, ons sê altyd, ek kan nie al die werk doen in 'n verhouding nie, né? Dit is die tipe dinamika wat 'n mens kry. Een persoon belei hulle beliefde en dit doen niks aan die ander party nie. Daar's geen insig nie. Daar's geen wil om te verander nie. Daar's geen wil om aan te pas by hierdie persoon om 'n lewe saam te bou nie. Weet jy wat 'n verhouding dit ook al mag wees? Daar is geen transformasie wat plaasvind nie, is asof hierdie persoon in hierdie verhouding dieselfde bly wie hy of sy is en dit is 'n vermoeiende verhouding. Dit is 'n verhouding met 'n plat dinamika. Paulus nooi ons uit tot die eersgenoemde. Ek meen die kruis van Christus, dis die hoogtepunt van God se liefde. Dis God se liefdesbrief aan jou geskryf in die bloed van sy kind. Bring die wêreld in beweging. Tot vandag toe nog bring dit mense tot insig. Gee hy daardeur vir hulle die geloof. Verander dit mense se lewens so hulle dink oor die wêreld, hulle self en God en ander mense. Breek hulle uit hierdie mold van die wêreld en hulle self uit. Uit hierdie konformering. En word hulle getransformeer tot wie God wil hê hulle moet wees. Nou kom ons maak dit baie prakties. Paulus sê in die teksgedeelte, julle moet lewende heilige offers wees. Reg, hierdie twee terme is ongelooflik belangrik. Lewende heilige offers. In die Ou Testament het mense diere gaan offer, maar dit was bloot 'n simbool met vir die feit dat hulle bereid is om hulle lewe self op te gee vir God. Julle hoor ook iets daarvan in Jesus se opdrag in Markus, né? Die wat my wil volg, moet hulle self verloor, moet hulle self opgee, moet hulle self offer, 'n lewende offer, hulle kruis optel en my volg. Nou wat beteken dit? Kyk, teologie is altyd baie mooi, maar wat beteken dit prakties vir ons as ons dit moet afbreek? Om 'n lewende offer te wees, beteken dat jy die Here jou God sal lief hê met jou hele hart, krag, siel en verstand, jou hele wese. Romeine 12 sluit baie mooi aan by die twee grootste gebooie. En dit beteken dat jy letterlik in hoe jy dink getransformeer sal word en in dit wat jy doen, want hier is die gevaar van gelowiges. Reg, ons kry gelowiges wat in die uiterstes van die twee staan. Ons kry selde gelowiges wat die twee goed laat trou met mekaar. Aan die een kant het ons gelowiges vir wie teologie is bloot die 6 cm bokant hulle oë. Reg? Hulle dink oor God, hulle praat oor God, is hierdie kopding, maar for the life of them kry dit nooit gestalte in hulle lewe nie. Nooit nie. Dit bly hierdie kognitiewe ding waarmee hulle self besig hou. En baie van ons trap in daai struik. Dan kry jy weer 'n ander groep. Die transformasie vind nooit plaas in hulle kop nie. Hulle doen hierdie godsdienstige rituele oor en oor en elke Sondag en maar hulle het nie 'n klou hoekom hulle doen wat hulle doen nie. Hulle bevraagteken dit nie. Hulle dink nie twee keer daaroor nie. Dis bloot hierdie rituele en hoe meer rituele ek doen, hoe beter voel ek oor myself en my verhouding met God, nê? Maar die transformasie vind nooit plaas in die kop nie. Die doel sê Paulus om 'n lewende offer te wees. As jy net met jou kop God aanbid, is jy nie 'n lewende offer nie. En as jy net met jou lewe deur hierdie rituele gaan en van buite af lyk like, kerk, maar binne is jy nie kerk nie, is jy nie 'n lewende offer nie. 'n Lewende offer is waar hierdie twee goed met mekaar trou. Waar hierdie twee goed by mekaar uitkom.
waar ek met my kop en my lewe God verheerlik. Dan is ek 'n lewende offer. En interessant, hierdie idee van 'n lewende offer, kop en hart, is 'n goue lyn wat reg deur die Bybel loop. En ek het vir julle vandag voorbeelde saamgebring, meer Ou Testament as Nuwe Testament, dat julle kan sien, dis 'n gedagte wat daar was, selfs toe hulle diere geoffer het. Reg, dankie Marina. Ek het vir julle 5 voorbeelde saamgebring, Marina gaan sommer net deur dit hardloop, julle gaan dit optel soos wat ons aangaan. 1 Samuel 15:22 is brandoffers en ander diereoffers net so aanneemlik vir die Here as gehoorsaamheid aan sy bevel? Nee. Gehoorsaamheid is beter as offerande. Om te luister is beter as die vet van ramme. Dan die Engelse vertaling sê so mooi, to obey is better than to sacrifice. Psalm 51, hoor hoe mooi is hierdie. Dit wys iets van 'n vulnerability. Eers as ek met hierdie vulnerability uit hierdie mold uitbreek en van hierdie konformasie tot die wêreld en voor God kom staan, verander haar transformasie, want u begeer nie offers nie, anders sou ek dit gee. Dit is maklik, jy kan maklik vir die Here wegkruip in godsdiens. Jy het geen behoefte aan brandoffers nie. Die offers van God is 'n gebroke gees. 'n Gebroke en stikkende binneste sal u o God nie verag nie. Psalm 141, laat my gebed soos reukwerk voor die aangesig staan, die opheffing van my hande soos die aandoffer, mag my lof en lewe, dit wat ek sê en doen, gelykstaande wees aan my offer. Mag my aanbidding en my hart gelykstaande wees aan 'n lewende offer. Hier kom die twee goed mooi by mekaar. Johannes 4:11, geliefdes, nou soos in die Nuwe Testament, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons ook mekaar lief te hê, die reaksie op hierdie geloof. En dan die laaste 1 Petrus 2, kom na hom toe, die lewende steen, wat deur die mense afgekeur is, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis om 'n heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring wat deur Jesus Christus vir God welgevallig is. Ons is priesters wat offers aan God bring. Die natuur van hierdie aanbidding, die wese van julle godsdienst, as ek die taal van Romeine 12 kan gebruik, is 'n lewende en heilige, kry ons vir al twee woorde, 'n lewende en 'n heilige offer. Wat my bring by die tweede begrip, om heilig te wees. Wat beteken dit om heilig te leef? Om heilig te wees beteken jy is anders as die wêreld. Jy's anders. As ons sê God is heilig, dan sê ons God is anders. Daar is nie iemand soos hy nie. Dit sluit aan by die konformasie in Romeine 12. Jy is anders. En gemeente, ons word geroep om met 'n heilige ongemak te leef. Die kerk is absoluut in 'n comfort zone. Hoe meer jy gaan distansieer van die wêreld en die stereotypes van wie jy moet wees en die konformasie van die wêreld, hoe meer gaan jy begin agterkom dat die wêreld nie is wat God gedroom het dit moet wees nie. Hoe meer gaan jy 'n ongemak hê met jouself en waarmee jy besig het, hoe meer gaan jy 'n ongemak hê met die kerk en waarmee die kerk besig is. Ons word geroep om met 'n heilige ongemak te leef. Ek is op 'n punt in my lewe en nou gaan ek myself baie vulnerable maak, maar ek my belangrik dat julle verstaan, ons worstel ook met die teks, net omdat ek hier bo staan beteken nie, ek het dit uitgefigure nie. Ek is op 'n punt in my lewe waar ek alright raak met die heilige ongemak, want dit is ongemaklik. En waar daar gesprekke is wat ek voel, weet jy wat, dit is nie hoe ek God verstaan nie, dit is nie hoe ek die Bybel verstaan nie, is nie 'n gesprek waarmee ek gemaklik is nie, maar ek verstaan ook, hier's nie ruimte om te debatteer daaroor nie en ek respekteer 'n persoon se siening. Reg, dis 'n conscious besluit om te sê, weet jy wat, ek assosieer my nie met jou in die gesprek nie. En dis alright. Maar dan, en nie bely ek nou my sonde,
is daar ook baie gesprekke waarvan ek deel is, waar daar 'n taal gepraat word waarmee ek ongemaklik is, en nie waarin ek uit 'n heilige, 'n posisie van heilige ongemak nie deelneem nie. Ek neem bloot nie deel want ek is bang die mense hou nie van my nie. Verstaan julle die skeiding tussen om met 'n heilige ongemak bewus te wees van die ruimtes waarbinne jy beweeg en om bloot net te konformeer tot die gesprek in die wêreld waarin ons nou is want ek is so bang die mense hou nie van my nie. Die heilige ongemak is 'n moeilike proses. Ons is besig met die einste Romeine in ons Bybelstudie by Noterbloem en 'n dame sê na die dag en ek het soveel waardering vir dit, 'n dame sê na die dag, hierdie goed is moeilik. En ek tog, yes, ons is nou besig met teologie. Nou is ons besig met teologie. Want teologie eweens gee vir jou 'n goeie teologie, gee vir jou 'n berusting, hoop, vertroosting. Maar teologie het ook keer op keer die manier en net die slag om jou met 'n heilige ongemak te laat wegstap. En ons dink baie keer is 'n maklike proses, ons gaan nie uitstap en ons denke gaan vernuwe, maar dit is 'n langdurige proses. Dankie Marina. MacArthur het die volgende gesê. En hierdie is so waar. Hy sê holiness, om heilig te wees, ander te wees, met 'n heilige ongemak te leef, is not an instantaneous reality for believers. Dit is iets wat onmiddellik gebeur nie. But rather a day by day, moment by moment process. We must battle all our lives to be holy, because as long as we have our present bodies, the struggle with sin will be constant. Jy gaan vir die res van jou lewe met 'n heilige ongemak leef. Daar is 'n man wat een keer op 'n kokon in sy tuin afgekom het en hy sien dat hierdie kokon beweeg en dat hierdie skoenlapper uit hierdie kokon uit wil kom, maar hy sien ook dat hierdie skoenlappertjie verskriklik sukkel om uit hierdie kokon uit te breek. En hy dink toe hy doen die skoenlapper gins en hy gaan haal toe 'n skertjie en tools en hy breek toe die kokon vir die skoenlapper oop om hom nou te help. Maar toe die koenlapper uiteindelik toe na uit die kokon uit is, toe kan hy nie vlieg nie. Want natuurwetenskaplikes sal ook vir jou sê dat daardie worsteling en druk in die kokon die skoenlapper se vlerkie sterk maak sodat hy kan vlieg. As hy nie deur daardie worsteling gaan nie, kan hierdie metamorfose en transformasie nie plaasvind nie. Dieselfde met ons heilige ongemak. Teologie gaan aan jou skuur en skaaf en God gaan aan jou skuur en skaaf totdat jy uit hierdie kokon uit kan breek en uiteindelik kan word wie jy vir jou bestem het om te wees, om te transformeer met hierdie geskenk van geloof wat jy gekry het. Aan die einde van die Barbie film besluit Barbie sy wil in die regte wêreld leef omdat sy deel wil wees van die mense wat betekenis maak uit elke dag. Barbie is bereid om haar onperfekte wese, wie sy is, te embrace en te transformeer sodat sy deel kan wees van 'n groep wat betekenis aan die lewe kan gee. Daar's baie temas in die film Barbie, maar ek dink hierdie is 'n tema wat vir ons as gelowiges die punt goed huis toe dryf. Dat ons deur ons eie worsteling op 'n punt kom waar ons met 'n heilige ongemak leef en kan sê, Here, met hierdie geskenk van geloof wil ek deel wees van u koninkryk wat betekenis kon voeg aan hierdie wêreld. Nie gekonformeer tot die wêreld nie, maar nuut gemaak, heilig gemaak, my denke te vernuwe sodat ek deur hierdie metamorfose, hierdie transformasie kan gaan en aan myself, die mense rondom my, die wêreld en na u kan kyk met nuwe oë. Ek sluit af. Ek het laasweek hierdie kindermoment gedoen by die gesinsdiens om vir die kinders iets hiervan te probeer verduidelik en ek het dit vandag saamgebring want ons kan ook mos nou leer uit die momente uit. Maar ek sou graag die gesprek op die uitverkiesing wou afsluit met die volgende illustrasie.
So ons het vir die kinders gesê dat ons getuie moes wees, nee, want laasweek se vraag is goed, as die Here nou klaar besluit het wees in en wees uit, hoekom moet ons dan nou nog getuienisse wees, nee? Die Dopperkerk glo byvoorbeeld glad nie aan sending, nee, want die Here het ons nou klaar besluit wie's gekies. Maar ons moet gaan getuig. Dis jou opdrag. Dis wie die Here jou gemaak het en geroep het en transformeer om te wees. Goed. So ons noem dit die teesakkie evangelie. En ek wil julle asseblief aanmoedig om dit minstens vir een persoon te gaan vertel of vir 'n kind of hoe ook al. So die Here het ons al gekies nog voordat ons gebore is. Reg, ek het jou geken toe jy nog in jou moeder se skoot was. Het ek jou op jou naam geroep. En dan kom ons in die wêreld in. En soos die teesakkie hou die bose ons vas. En God kom deur sy genade, kom kies hy ons, kom verlos hy ons van die bose wat ons kon vashou, maar God los ons nie soos wat ons is nie, hè? Daar moet 'n metamorfose plaasvind, 'n transformasie, dit wat Paulus ons vanoggend kom leer het. So God kom heilig ons. Reg, en al die goedjies in die teesakkie is nou die sleg in ons. Hy kom maak ons skoon, lyk ons nou soos die ander teesakkies? Glad nie, ek denk as iemand hierdie ouetjie vir jou gee, gaan jy nie herraai dit was 'n teesakkie nie, goed. En dan, wanneer ons geheilig is, anders is as die ander teesakkies van dis jou opdrag, nie. God gee ook die 10 gebooie vir sy volk om te sê, jy moet anders leef, jy is heilig. Kom hy deur sy gees en kom consume hy ons, né? En gee hy vir ons die voordeel dat die van ons wat glo aan hom behoort, die gees ontvang. Maar dat ons ook die ewige lewe sal hê. Waar ons by hom gaan bly, maar dit stop nie daar, né? Hy gaan een of ander tyd afkom. Want ons moet hierdie getuienis kom leef op die wêreld as getransformeerde mens. Jy kan sien hierdie teesakkie lyk nou totaal en al anders as wat hy gelyk het toe ons hom oopgemaak het. Hierdie vat nou baie langer as wat ek gedink het dit gaan. Hier kom hy. Mag jy gaan leef as 'n lewende heilige offer wat vir hom aanneemlik is. Met hart en met siel werk tot eer van sy koninkryk. En mag jy met 'n heilige ongemak gaan leef in die wete dat die Here jou roep om saam met hom sy koninkryk te bou op hierdie aarde. Amen. Die Here met ons offergawe is.
Kom ons bid saam. Here, maak ons lewendige, heilige offers wat met heilige ongemak gaan leef. Amen. Dankie Tannie Betty, kom ons staan. Ons gaan dan ook ons slotlied in 'n beerdsang sing. Ontvang die seën van die Here. Mag die Here jou seën met 'n heilige ongemak oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings, sodat jy die diepte van jou hart kan gaan leef. Mag die Here jou seën met 'n heilige ongemak en met woede oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense, sodat jy kan werk vir geregtigheid, vryheid en vrede. Hier genoot, mag die Here jou seën met 'n heilige ongemak met trane om te stort vir mense wat pyn, verwerping, honger en oorlog ervaar, sodat jy 'n hand kan uitreik en hulle pyn en blydskap kan verander. En mag die Here jou seën met genoeg dwaasheid om te glo dat jy 'n verskil kan maak in hierdie wêreld, sodat jy dinge sal kan doen wat ander mense dink nie gedoen kan word nie. En mag julle weet dat die drie enige God met julle elkeen sal wees en bly nou tot in alle ewigheid. Amen.
Dankie vir jou saamkuier. Geniet julle week, dames. Ek sien julle Vrydag. Lekker dag.